koud, en dink ek, dit gaan nie koel wees vanoggend, nou is dit te warm aangetrek. Maar ja, dit is lekker om mee te wees, so lieflike dag, ek sien Woensdag as ons karnaval het, gaan dit net so lekker dag wees. So ja, as ons terwyl ek daaroor praat, is almal wel ongerus om hierdie dag saam met ons, en ja, die lekker weer wat ons gaan hê, en ons maak van dit 'n wonderlike geleentheid, en nooi die vriende, nooi die familie, en sommer almal wat jy ken, dat hulle saam met ons ook die dag kan vier. Iets wat vir ons belangrik is, wat hierdie week, of volgende week gaan gebeur, buiten die karnaval, is Elheka se bevestiging as diensleraar in die gemeente tydens die erediens volgende Sondag. Dis aan die 1 Mei, en ek dink hy so 'n bietjie hard by maak, so ek moet net ek so oor. Sy word bevestig as diensleraar, sy is soos die 4de April is sy gereformeer, en dan sy word na die 1 Mei bevestig. Dan wat dit opbel, sy gaan ons bevoegdheid hê, ons het die bevoegdheid dan in ons gemeente om te preek, te kan doop, te kan nagmaal bedien. En dan kan sy later dan sy lisensie vir troues doen en dies meer. So kom volgende Sondag, kom deel hierdie mooi geleentheid ook saam met haar. Dis 'n groot mylpaal vir haar ook in haar bediening. En broers en susters, op ons afkondiging sal jy sien gemeentesensusopname. Dit so 2 Sondae terug het ons ook daar gesels, en sal hierdie week sal ek weer 'n bietjie inligting ontvang via WhatsApp en op die webtuiste sal ook 'n bietjie inligting rondom dit geplaas word. Ons wil vanaf die 3 Mei, nou hier staan die 1 Mei, ons die 3 Mei is die Dinsdag, na die vakansiedag gaan ons vir SMS uitstuur, waarin ons doodeenvoudige vraag gaan vra, is jy nog in die gemeente of nie? Die rede daarvoor is, die SMS word van ons stelsel af, ons elektroniese stelsel af uitgestuur. So as jy antwoord op my SMS, as jy kan kry, dan kan ons dadelik die stelsel opgradeer, op datum bring, en reg kry wat dit aanbetref. Dan weet ons dat ons almal se selfoonnommers is reg, en dit is so lank in plek. As jy 'n SMS kry nie, dan weet jy ook dat die selfoonnommer nog nie op ons stelsel is nie, of dat dit nie reg is nie. Dan kan ons daai goed reg kry, sodat dit 'n baie belangrike middel of medium van kommunikasie is na die gemeente toe. En dan van daar af gaan ons dan vraelyste vir ons ook uitstuur sirkuleer met as 'n klomp vrae op. Eerste gaan ons vra dat die net seker maak dat die adres en al die ander inligting op die register reg is. Want ons kom al hoe meer agter dat mense skryf vir sy rond binne die dorp, maar hulle adres het nog nooit verander nie, nooit op datum gebring nie. Want as iets wat mense nie aanhou nie. En dan op die einde van die dag, ons sien al seker hoe lyk die wyke of die blokke op die oomblik nie. So ons moet die goeders 'n bietjie regtrek, herstruktureer, net bietjie meer vaartlyn maak, sodat ons ook wat ons bediening aanbetref, bietjie meer op datum kan wees op die waar ons mense is, waar hulle bly en dis meer. So asseblief, ons vra regtig die samewerking. As jy 'n vraelys skryf, moet nou nie dink ek is ons al aankel lidmaat van die gemeente, nie die ding invul nie. Die elektroniese stelsel het nou enkele jare terug in werking getree, en as lidmate van ons wat ons gemeente is vandag wat nog nooit geregistreer is nie, omdat hulle nog nooit 'n vorm ingevul het nie. So u lidmaat besonderhede lê ergens op 'n handgeskrewe register, en as gevolg daarvan is kommunikasie so na u toe gebrekkig. Dit gaan nie daaroor dat ons nie weet van u nie, dit gaan daaroor dat ons doodeenvoudig net ons kommunikasie, ons bediening wil verbeter rondom die sensus. So asseblief vul die vorm in, daar gaan behoeftebepalings wees op hierdie vorm, wat jy ook keuses by kan maak. Doen dit asseblief, en ons sal daai inligting verwerk, en ons gaan van daar af ons 'n paar dinge regtrek en regstel, ook dat die gemeente ons werk vorentoe. Broers en susters, het ons laasweek Sondag aand, so 6:00 kant, is om Ben Visser oorlede. Hy was siek geweest, hy het kanker gehad, nie baie lank gediagnoseer daarmee nie, en is toe oorlede laas Sondag na 'n relatief kort siekbed, kan ek maar sê, wat hy by die huis was. Maar kom ons dink in hierdie tyd, aan Tannie Salmini, op die kinders, die familie, dat die Here regtig in hulle lewens in die moeilike tyd nie nodig sal wees, hulle leiding sal gee, en hulle regtig sal vertroos op met die afsluiting van Oom Ben. En in selfde tyd het Pieter Vermeulen, ons diaken se ma ook daar Sondag gesterf. Sy het 'n broer gehad, haar begrafnis
gesê die week, donderdag ook ek skryf het, kom ons dink oor ons gebede aan haar. En ook aan die mense wat jy sien daar op ons gebedslys, en ons wil tog vra. En ek vra nou hier met vrymoedigheid, ek is nou die alleen deel in die gemeente. En dit gebeur nou ons maar, dat ek inligting so via kanale eers kry, dan is die tyd dat ek inligting kry, is dit amper te laat, as jy hoor wat ek sê. Ek vra regtig, kommunikasie tussen my en u moet ook kanaal wees. Kontak by as iets is. As u daar op hospitaal toe gaan, dat my weet. Ek weet as ek gebruik om kerkkantoor toe of via ouderlinge of iets te werk, maar dit vertraag die proses so dat ek baie keer eers hoor dat iemand in die hospitaal was en dan uit is, voordat ek enigstens kans kry om raak uit te kom. As nie wil ek die besoek nie, rondom siekte of soos te kyk, dan hoef jy my nie te laat weet nie. Maar as jy weet van iemand, of as jy self siek is, en jy wil jy die besoek, dat gaan asseblief weet. WhatsApp is baie maklik, telefoon is baie maklik. Kontak my direk, dat ek direk weet, en ek gaan by jy uitkom. Anders raak dit 'n frustrasie vir my en vir u, en dan val ek af met grond. So, asseblief, as die kommunikasie vir kanale tussen my en oopbou, kom ons kommunikeer met mekaar, hou mekaar op hoogte van wat gebeur, as ek graag sou hê, ek moet verder betrokke raak by jou. Ek weet baie mense is baie privaat, hulle kies het dat iemand weet van operasies in die klas moet nie, en ek respekteer dit, dieselfde tyd ook, as jy wil hê, namelijk op ons gebedslys kom rondom siekte, stuur vir ons aan, ons sit op die gebedslys. Ons gaan nie sonder die toestemming doen nie, want ons weet dat van die goed ook vir baie mense sensitief is. So kom ons hanteer dit op so. Voor ons vanmôre by ons laaste hoofstuk, wil ek amper sê, dit is nou 'n klop hoofstukke, van ons 37 tot hier 46, van Genesis gaan kom. Wil ek vra dat ons eers stil word, ons sluit uiteindelik die boek Genesis af, baie belangrike 'n deel van ons reis saam met die Here in die Ou Testament. Maar kom ons word eers vir ons stil. Kom ons ontspan so 'n bietjie in sy teenwoordigheid, ons raak bewus van wie hy is, van die Here wat ons laaste naweek gedenk het, of herdenk het, dat hy vir ons gesterf het, gekruisig is, wat uiteindelik opgestaan het uit die dood. Die dood en die hel oorwin vir my en jou, sodat ek en jy in hierdie oorwinning kan leef elke dag. Kom ons onthou dit. En kom ons dink so 'n bietjie, ons vra onsself die vraag, en vra doelbewus, en dit is belangrik dat ons die vraag vra vir onsself. Hoe lyk my stap saam met die Here? Saam met die opgestaane Here? Hoe lyk my reis saam met hom? Hoe is my storie en sy storie verbind aan mekaar? Hoe is dit vervleg in my alledaagse lewe? Ek gee julle net dat ons verhoorlik stil word. Here, niemand kan stry teen die liefde vir ons. Soos Paas naweek, Paas Sondag spesifiek. Sy gedagtes, so herinnering oproep in ons gedagtes. En ons wat gebeur het, wat U alles ons deurmaak vir elkeen van ons, sonder die enigstens iets daarvan verdien het, Here. Daar raak ons net diep bewus van die liefde. Ons raak diep bewus van die genade. Ons raak diep bewus van wat in die hart aangaan oor elkeen van ons, dat U so graag met ons 'n verhouding wil hê, dat U so graag wil hê dat niks tussen ons nie moet staan nie. Dat U self bereid was om daai muur te gaan afbreek, U self te sterf,
Jouself neer te daal in die dieptes van die hel. En daar die sleutels van die doodryk te gaan afvat en op te staan uit die dood. Te lewe, sodat elkeen van ons vir ewig kan leef saam met U. Net genade. Dankie vir die groot offer van liefde, Here. Dankie dat ons elke dag van ons lewens herinner kan word daaraan, as ons elke oggend ons oë oopmaak, herinner kan word aan wat U vir ons gedoen het. En Here, wanneer U besig is met hierdie verhaal, die groot verhaal wat onsself afspeel deur die eeue heen, en U self wat besig is om die storie te skryf, Here, dag vir dag, raak ons bewus van ons eie stories. Ons stories wat baie keer deur dieptes gaan, deur donker gate gaan, deur swaarkry gaan. Ons raak baie keer verstrengel daarin. En daarom is ons gebed, Vader, dat ons vanmôre hier is as gemeente, binne hierdie erediens, waar ons kom aan bid, loof en prys, saam kom luister na U woord, dat ons vanmôre bewus sal word van ons eie storie, maar ook bewus sal word, Here, van die storie wat U besig is om te skryf. Dat U sal help, Here, dat hierdie twee stories so gevleg word, dat wanneer mense van buitekant af kyk na ons lewens, hulle een verhaal sal sien. Die verhaal van Jesus. Mag hierdie erediens bydra daartoe, Here. Mag U alleen hierdeur verheerlik word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit is my voorreg om julle te groet namens ons Here Jesus Christus wat opgestaan het tot lewe. Mag sy genade en sy vrede vanoggend met elkeen van julle wees. Ons gaan nou lekker saam loof en prys. Gabriel het ons nou lekker warm gemaak. So hy's warm, so ons is warm. Maar kom ons staan vir die volgende paar liedere en ons maak die Here se naam groot. Ons loof en prys hom in Psalm 84 vers 1 en 3. Dis ons gaan begin. Loof God in die hoogste hemel, loof sy grootheid en sy krag. Vir die wye sterrehemel straal die omvang van sy naam. So 4 liedere as ek dit reg het, kan ons saam sing, kom ons maak sy naam groot. Oh
word en bewus is van die teenwoordigheid. So net gesin ons nader tot U, Vader, en ons weet dat U alreeds deur Jesus en die Heilige Gees wat in ons is, nader is as aan ons, soos U sê in die woord, selfs nader is ons eie harte. U is by ons. U is hier. Mag ons nou dood eenvoudig in ons diepste binneste bewus word van U wat by ons is. Mag ons hierdie saam wees met U en met mekaar, Here, ook nou die woord uit leer. Mag die verhaal wat ons vanmôre saam gaan na kyk, werklik diep binne in ons harte resoneer, Here. Mag ons elkeen help, maar die pad wat ons stap saam met U, so dat U kan stap, Here, dat dit ook U verheerlik. Net ons elkeen kom praat, en Vader, ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Die verhaal van Josef is 'n redelike lang verhaal. Dit is 'n vreeslike belangrike verhaal in die Ou Testament, wil ek amper sê, en ek dink in die geskiedenis van die volk Israel. Ek dink daar is spesifieke rede hoekom so baie hoofstukke in Genesis afgestaan word daar. Maar hierdie verhaal is sleutel is ter ontvouing van die res van die geskiedenis van Israel in die Ou Testament. Hier gebeur sekere goeders in die verhaal van Josef, wat ons moet raak lees en raak hoor, maar dit help ons om, ek wil amper sê, die res bietjie beter te verstaan. Nou, ons gaan nie hierdie hele gedeelte saam lees van bladsy van hoofstuk 37 en 46 nie. Ek gaan so 3 stukke uitlig, want ons gaan kyk ook. Maar die res gaan ek maar so invul tussenin. Sodat ons uiteindelik ook so 'n bietjie 'n greep het op die verhaal van Josef. En wat elkeen van ons eintlik met daai so vat van onsself, van hierdie verhaal. Ek het nou genoem, ek het in die begin van die jaar opgenoem, dat ons in die Bybel, die woord van God, en ons reis saam met die Here, te doen met hierdie twee verhale. Ons staan op sit met 'n hoogste verhaal, die verhaal van God self, wat hy besig is om te skryf van die geskiedenis van die skepping af, kan ek maar amper sê reg deur tot aan die einde, tot die wederkoms. En dan sit ons met 'n onderste verhaal. Die verhaal wat op die aarde gebeur. My en jou verhaal, Josef se verhaal. Die stories wat ons leef. En ergens op 'n manier met ons besef dat hierdie twee verhale by mekaar moet uitkom. Partykeer is dit moeilik. Want ons beleef ook die onderste verhaal in my en jou se eie lewe, ons eie storie. Wat partykeer net ons 'n bietjie verwar. Ons verstaan nie hoe werk dit en ons verstaan nie hoe kan dit uitkom by wat God se groter doel is, sy groter storie is. Maar ek dink Josef se storie help ons ongelooflik baie daarmee. Om hierdie brug te slaan tussen die twee. En om agter te kom of te sien hoe Josef uiteindelik ook hierdie brug slaan tussen die twee verhale. En besef ek is deel van iets groters. Is deel van 'n groter storie. Dis nie my storie nie. Dis God se storie. Ek wil eers die eerste deel saam lees, Genesis 37 vers 18 tot 20. Net 'n paar verse. Toe sy broers hom sien aankom, het hulle hom van ver af herken en planne beraam om dood te maak. Hier kom daardie droom, het hulle uitgeroep. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n diep put. Ons kan ons pa vertel dat 'n wilde dier hom opgevreet het. Dan sal ons sien wat word van sy droom. Josef is so 17 jaar oud op hierdie stadium in sy lewe. Hy is 'n tiener, ook al aan die einde van sy tienerstadium, maar hy's 'n tiener. En ons lees in die verhaal wat vooraf speel, dat hierdie Josef regtig 'n dromer was. 'n spesifieke drome staan uit. Die een droom staan uit waar hy sy broers in die lande is, besig om koring te oes en sy broers se koringare, die 11 broers van hom se koringare kom buig voor syne neer. En dan lees ons 'n verdere droom wat hy droom waar die son en die maan en die 11 sterre ook vir hom kom kniel. Son en die maan wat Jakob en Rachel sou wees, in hierdie geval heel waarskynlik, alhoewel die Rachel reeds oorlede was. Maar hy droom hierdie drome en hy kommunikeer dit aan sy familie sonder om
om snaaks te voel, skaam te wees, dat ook met groot bravade, of met trots, kom brag hy so met oor, kyk wat ek gedroom, julle gaan voor my knie, julle gaan voor my buig. En dan alles te kroon, maak sy pa ons nog vir hierdie ongelooflike rok, hierdie mooi klere, wat elke dag sy aan het en getuig van hy is sy pa se witbroodjie, hy is sy pa se oogappel, hy word voorgetrek, Josef is die oukie. En die binne sy broers se harte kom skop jaloesie mes. En hulle kan die man nie nader nie verdra nie. Hy is groot kop, hy brag, hy is selfvol vir homself. Hy dink heeltemal te veel vir homself. En hulle besluit, hulle moet van hom ontslae raak. Hulle het so besluit omdat dit eintlik toevallig op hulle pad gekom het. Want Jakob stuur vir Josef om sy broers te gaan soek en gaan kyk hoe gaan op berg. Want hulle is met die skape is hulle weg, by velde toe. En ons lees dat hy uiteindelik Dothan toe gaan, en Dothan was so ongeveer 100 km van Aram af waar Jakob se tente gestaan het. So Josef stap alleen hierdie afstand van 100 km om te gaan kyk hoe gaan met sy broers. So dat hy sy pa kan vertel hoe gaan met sy broers. En dan sien hulle hom aankom, en hulle besluit hulle gaan doodmaak. Nou gelukkig het Jakob besluit dat sy broer, hy gaan nie toelaat dat dat Josef doodgemaak word nie. Hy gaan 'n ander plan maak, hy sê, ons gooi minder in die put, en dan het hy gedink sy hulle later gaan uithaal. En op 'n manier dan vrylaat, sodat sy broers daarvan weet. Maar dan gebeur hier 'n ander stuk verhaal. Terwyl hy in die put is, kom daar reisigers verby. En dan verander alles in geskiedenis. Hulle sê, wil die hier van hom opvreed, of het hom opgevreed. Dis die storie wat hulle dan aan Jakob vertel, maar iets anders gebeur. Ons lees 'n stukkie verder. Die Israeliese handelaars het vir Josef Egipte toe gebring. Daar het Potifar, 'n amptenaar van Farao en hoof van die leimaag om by hulle te koop. Die Here was met Josef, sodat dit met hom goed gegaan het in die huis van sy Egiptiese meester. Belangrik in die vers 2. Die Here was met Josef. As jy die res van die verhaal van Josef gaan lees, dan kom hierdie woorde baie keer voor. Die Here was met Josef. Dit is 'n sleutel om die verhaal van Josef reg te verstaan. Die feit dat hy in die put gegooi is met sy broers hom eintlik al gehaat het, om eintlik nou dood te maak, en hulle besluit maar, hulle gaan nie dit verkoop aan die Ismaelite, en vir sy pa sy dood gemaak het hulle dit. Vers 3, die Potifar raak sien en besef, die Here is met Josef, aangesien hy suksesvol was in alles wat hy doen, was Potifar hom goed gesit. Hy het Josef as sy persoonlike sekretaris aangestel, en sy hele huishouding, en selfs sy saketransaksies aan hom toevertrou. Van toe af het die Here Potifar geseën ter wille van Josef. Die huishouding het glad verloop, en sy boerdery het vooruit gegaan. Potifar wat 'n belangrike man was, 'n gesiene man, en hy koop vir Josef. En nie verander dadelik iets in Josef. Ek wonder by myself, terwyl ek die verhaal lees, of die tyd in die put, ons weet nie lang in die put was nie, maar die tyd in die put, nie vir Josef so 'n bietjie na binne laat kyk het, na homself laat kyk het, dis aan die optrede laat kyk het, sy die rede hoekom hy in die put sit laat kyk het. En daar iets gebeur het, daar nie al 'n vorm van 'n bekering plaasgevind het. Want ewe skielik lees ons van hierdie af dat die Here by was. Die Here was hom goed gesit. Ons lees ewe skielik van hierdie af dat God se verhaal ewe skielik vervleg word, sonder dat Josef weerstadig nog dit weet, dat God se verhaal vervleg word met Josef se. Josef word aangestel oor die hele huishouding van Potifar. Potifar vertrou met alles. Maar dan weet ons, Potifar sy vrou, so op 'n manier verlief op Josef. Potifar is nie baie by die huis nie, hy werk baie, hy het fisiekaal gewerk, en sy vrou raak al verlief op Josef, en sy probeer Josef in die bed kry, en dan uiteindelik
gebeur dit dat sy Josef vasgryp en hy weghardloop en 'n stuk van sy klere agterbly en sy storie gaan vertel dat daar weer verkrachting. En hierdie stuk verhaal van Josef wat absoluut onskuldig is in die tronk gegooi word. In die tronk. Nou moet ons verstaan, hy was net 'n paar dae, 'n paar weke in die tronk nie, want eintlik moes hy as gevolg van dit wat hy gedoen het of aangekla is van ter dood veroordeel word. Hy moes tereggestel word. Maar ons lees dalk tussen die lyne dat Potifar nie heeltemal sy vrou geglo het en nie heeltemal gedink het dis regtig wat Josef gedoen het of probeer doen het, dat Josef die vark in die verhaal is nie. Hy hou los om in die tronk. Hy vergeet eintlik al op 'n manier van waar die tronk. Dis eintlik 'n jaar dat Josef die tronk sit. Nou weer is drome wat in 'n rol speel. Drome wat op die tafel kom. Nie hierdie keer Josef se eie drome nie, maar die drome van die bakker en die skipper. Ons ken hy verhaal baie goed. Hulle het hulle drome vir hom vertel. Hy het die drome uitgegee. Dan word die drome waar. En dan 'n paar jaar nadat die drome uitgelê is, die bakker en skipper uit die tronk uit is, die skipper uiteindelik weer vir die farao fees by 'n feesskip. En farao vir die droom wat hy gedroom het vertel en sy wyse manne probeer vertel van die wil hy die droom uitgelê word. Dan sê die skipper maar ek ken 'n man wat my die droom uitgelê het. Daai droom het waar geword. God is by hierdie kant. Hy sal die kan help. Hy sal die kan help. Want die Here was by Josef vir die skipper opgesê. Hy sal die kan help. Dan lees ons die volgende stuk. Vers 7, Farao se raadgewers was hulle skip met Josef se voorstel. Die Farao beraadslaag met sy amptenare. Waar sal ons nog iemand kry soos hierdie man? Hy het verseker die gees van die gode in hom. Hy draai toe na Josef en sê, God het die betekenis van hierdie drome aan jou bekend gemaak. Iemand is ook nog so wys en verstandig soos jy nie. Ek stel jou aan oor die projek en oor die paleis. Jy sal oor al my onderdane gesag hê. Net ek sal meer mag as jy het. Josef kom en hy lê Farao se droom uit. 7 jaar eerste droom, 7 jaar van ongelooflike vooruitgang, voorspoed. Koskamers is vol, groot oeste, 7 vet jaar. Die tweede droom, 7 jaar van baie swaar, droogte, hongersnood. Josef wat voorstel, hy is tronkvol, hy is 'n harde tronkvol, ons lees dat hy wel die tronk ook nou al 'n bietjie aansien verwerf het, het aangestel geraak het, amper soos 'n halwe tronk bewaarder begin leef het, en die ander tronk gevangenes wat hy opgepas het, oor hulle aangestel is. Maar hy staan as 'n ou wat net uit die tronk uitgelaat is, die voor die farao, en hy gee vir die farao raad. Toe ek het weer lees en gesê, hierdie mannetjie, kyk, op die stadium is dit nie 'n mannetjie, hy is 30 jaar oud. Wanneer hy gevangen geneem is, of verkoop is 'n slaaf 17 jaar, hy is al 30 jaar oud, tyd het verloop. Nou staan hy hier, uit die tronk uit, voor die farao, die magter se koning van daai tyd. Hy sê, maar ek sal vir jou raad gee. Sê vir jou sê wat jy moet doen. Dink baie sal ek het God doen voor 'n mense die rond gewerk. Dat hy geen vrees gehad het. Hy was so oortuig dat dit wat hy in sy hart leef, dit het hy moet deel met die farao van die Here afkom. En dit het hy deel met die farao, gryp die farao so aan, dat Josef die onderkoning word van Egipte. Dat hy net onder die farao aangestel word. Letterlik die vryheid het om te regeer. Om alles in plek te kry. Om seker te maak, die koskaste van Egipte is vol vir hy 7 jare. Maar nie net dat hy koskaste vol is vir Egipte nie, dat hy koskaste vol is vir 'n land wat sê die hele nabye wêreld. Maar die droogte selfs in Kanaan, 'n
baie deel waar die feestelike onderskeid van heers. Jesus maak sê, want dis 'n ander plan werk. God se storie. God se storie is eintlik besig om uit te speel. En net Josef het besef dat hy lewe is, hy sy laaste die legkaart in die groter verhaal van God. Want as hy dit nie besef nie, wonder ek by myself, sou nie al lank al besluit het, maar ek is mos nou 'n vry man, ek gaan net terug huis toe. Ek kon dit mos doen. Ek moes al lank al besluit dat ek kon nie langer in Egipte wees nie. Ek gaan terug huis toe. Ek gaan terug na my pa, ek gaan terug na daar waar die God gedien word dat ek kan bid. Maar hy doen dit nie, hy bly in Egipte, hy bly in die posisie, want hy besef, my storie is nie my storie nie. My storie het God se storie geword. Alles wat ek verduur het, alles wat ek ervaar het, al die swaarkry, tyd in die tronk, alles is deel van God se groter plan. Die verhaal is besig om te skryf in die geskiedenis van sy volk. Dan lees ons verder dat Jakob sy Josef se broer stuur om te gaan kos koop in die tyd van 7 jaar droogte. Hy sien almal van hulle, hy is bang hulle gaan dalk nie genoeg gee vir die hele familie nie. Die hele verhaal op homself afspeel, Josef het die broers ontmoet en hom nie herken, want hy lyk soos 'n Egiptenaar. Skoon geskeer, hulle heeltemal anders as sy Israeliete. Natuurlik is hy nou al dubbel die ouder wat hy was, toe hy weggegaan. En hy het op 'n baie slimse manier eintlik al, hulle so 'n bietjie terugkry vir wat hulle nog gedoen het. So 'n bietjie laat stres oor goedjies wat hy doen, soos om byvoorbeeld die geld wat sy betaal vir oor en terug is met sakke en dan is agterna te stuur en hulle vorige keer hulle sakke te deursoek en weer terug te vat en Egipte toe. Eintlik belangrik ons half kom hier in die tronk op 'n stadium om die koning se beker of Josef se eie beker waar hy die wyn wat gebruik is in daai tyd om die toekoms te voorspel. Hy het olie in die beker gegooi waar hy wyn gedrink het en dan het die olie en die wyn met mekaar gereageer op 'n manier en sekere esteties en vormpies gemaak en volgens dit die waarsê is dat die koning se toekoms voorspel. Belangrike beker is dat ook in hulle sakke gevind. Nie so maar net in 'n sak nie, maar in Benjamin se sak. Josef se eie bloedboetie. Rachel se ander seun, jonger boetie van Josef. Dadelik gebeur iets. Hierdie broers wat so jaloers was, wat vir Josef doodmaak, hulle het selfs haar vader gegaan. Besef jy, want die oudste sê, maar ek sal eerder in sy plek gaan. Ek sê eerder in Benjamin se plek sal ek eerder rond gaan. Asseblief spaar my. En Josef word reggekry uiteindelik. Homself hulle bekend te stel. As die broer vir die broer, die arrogante mannetjie, wat vol was van homself, wat sy droom toe die uit die alwaar geword het. Hulle het allemaal voor hom gebuig. En hulle kom vir Jakob, maar hy het ons iets vraag hoor. Hulle kom net vir Jakob om te kom hallo sê. Hy sê Jakob en sy hele familie, alles, hulle hele klein, moet kom, moet Egipte toe kom. En Jakob bly. Nou dadelijk onthou ons, Isak het ook so iets aangevang. Abraham het ook so iets aangevang. Sodra het moeilik gegaan het en swaar geraak het in die land waar hulle gebly het, hongersnood, het hulle weggetrek en al vergeet dat God vir hulle sorg. Maar hier is God se wil. Dis God se wil dat Jakob Egipte moet gaan. Want hier is 'n ander storie aan die skryf. God is besig met iets groters. Die vraag wat ons onsself sou afvra is, hoekom het Josef homself in die eerste oomblik wat sy broers daar in Egipte verskyn, homself gevreek? Hulle is ook net daar wat gevangen en wat doodmaak. Kom speel in die kans en doen iets ergens met hulle. En Josef dood het vergeet. Hy besef hy is nie meer deel van sy eie storie. Hy is nie vasgevang in sy eie verhaal.
openbaar. Hy het besef, hy is om God se storie te leef. God se droom te leef. God se storie wat vir die volgende 400 jaar in Egipte sou plaasvind. Jakob, wat daar so vestig, en God wat in opset laat gebeur. Want hy wou die volk Israel, Jakob se nageslag, Abraham se nageslag, Isak se nageslag, wou hy suiwer hou. Met lang Kanaan is die kans op betrouwe baie groot gewees. Kans dat hulle seuns met ander vrouens sou trou, van ander volkere, baie groot gewees. In Egipte sou nie gebeur het, want dit was dood vir hulle verbied. Geen Egiptiese vrou mag getrou met iemand anders nie. En God het geweet, so hou hy die volk Israel suiwer. Hy hou het suiwer bloed uit. 400 jaar het die volk groei. Hierdie volk word 'n magtige nasie. Hierdie volk, hierdie nageslag van Abraham, van Isak, van Jakob, word oor die miljoen sterk. God seën hulle, seën Egipte, deur hulle. God bou 'n nasie. 'n Nasie waarmee hy eintlik die beloofde land Kanaan beïnvloed, beoorvat. Josef het 22 jaar baie swaar gekry. En daar is die 71 jaar van sy lewe. As God by hom. Het hy God se storie geleef. Het hy besef, dat maak nie saak wat gebeur in my lewe nie. Is alles oké. Dit is eintlik God se verhaal. Dit is God se wil. Kom ons lees 'n bietjie terug na ons eie lewens. Kom ek en jy kyk so 'n bietjie na my eie storie. Na jou storie tot nou hoe dit verloop het. Baie van julle wat sit vanmôre voel dalk ek is baie naby die einde van my eie verhaal. Paar van julle wat sit is nog aan die begin, nog jong, lewe nog voor julle. En die storie wat gaan afspeel in jou eie bestaan, gaan daar baie goed gebeur waarby jy gaan wonder wat gaan sleg wees. Maar in daai tyd moet ons soos Josef besef dat ek maar net deel is van God se groter storie. Hierdie goed gebeur want dit vorm my. Dit maak my sterker. Dit maak dat ek afhanklik bly. Dit maak dat ek moet opkyk na God toe. En afhanklikheid moet aangryp. Moet pleit, moet bid, moet smeek, moet vra. Dat hy my juist in die tyd sal dra, sal help. Sodat my sy storie sal uitkom. Sal verstaan wat besig is om met my te gebeur. Sodat ek voluit sy verhaal kan leef in my eie lewe. Al die beproewings, al die toetse wat ons deurgaan, skep uiteindelik diep binne ons vertroue in God. Sodat ons sy krag kan sien realiseer in desperate situasies. Hierdie wete dat God se storie in ons lewens besig is om tot te vou. En moeilike donker oomblikke ook. Help ons om te midde daarvan met vrede, met vryheid te leef. En soos Josef nie te vergeef. Dat verkeerdelik in ons opgetree. Dat ons te nagekom. Dat ons vrede, ons vryheid, ons geluk probeer steel. God toets ons juis ons geloof om te bou. En ons karakter om te versterk. Deur dit alles berei ons voor, rus ons toe vir ons lewensstad. Die groter storie, die storie met die hoofletter is, waarmee hy besig is. As die geskiedenis homself uitspeel met die wêreld in ons leef. Romeine 8 vers 28. En ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. As ek geroep, ja, jy is geroep, jy is 'n kind van die Here. Jy is 'n Christen. Jy is 'n navolger van Jesus. Jy is geroep.
Jy is deel van God se storie. Na die storie gaan God, sal God, dis die belofte, alles vir jou, ten goeie laat lewe. Maar broers en susters, soms gebeur dit nie en dan word ons gekom nie. Die teks in Romeine 8 is nie van almal van toepassing nie. As jy nie persoonlike verhouding met Jesus het nie, gaan Jesus nie alles vir jou toe laat meewerk nie. As jy as Christen lief is vir God, maar jy skuif sy storie heeltyd inkant. Jy probeer jou eie storie, jou eie drome en ideale nastreef en naleef en najaag. Ga jy baie meer keer op keer broekneuse staan. Ga jy baie meer in dit te laat, baie meer in die tronk te laat. Ga jy baie meer slegte dinge ervaar. Dis die realiteit. Want God gaan dit alles gebruik uiteindelik om jou terug te bring. In lyn te bring met sy storie, sy groot verhaal vir jou lewe. Hy wil jy moet in lyn leef met wat hy wil vir jou. Nie jou eie storie najaag nie, maar juis bidend en afhanklikheid vra, Here, wat is die storie waar ek deel van moet wees? Help my om dit verstaan, help my om in te skakel daarvoor. Help my om dit te leef. As jy as 'n Christen God se storie begin leef, dan gaan mense ook na jou kyk. Mense gaan opgin sê. Mense wat nie glo nie, mense wat nie vir die Here ken nie, wat nie 'n verhouding met hom staan nie, gaan begin sê. Soos vir Josef. Die Here is by hom. Die Here is by hom. Alles wat gebeur in hulle lewe is, maar die Here betrokke is. Die Here teenwoordig is. Deur die goed, deur die sleg. Deur die mooi, deur die lelik. Deur die maarjare, deur die jare van oorvloed. Dis alles so, omdat God betrokke is. Deel is daarvan. En God besig is om sy groot storie te laat uitspeel. Ons is karakters. Ons is karakters. Ons is deel van sy storie wat hy besig om te skryf. Dit is belangrik vir God. Om uiteindelik sy boodskap, sy storie, hoorbaar te maak in die wêreld. Ek vra dat ons moet stil word. Terwyl jy daar sit in stilte, ons vra sommer net vir Here. Here, mag ek, soos Josef, die storie wat jy besig om te skryf in my lewe raak sien. Mag ek in harmonie daarmee begin leef elke dag. Ek wil dit verstaan. Here, ons daaglikse rondskarrel en die lewens in ons leef, met ons bely dat ons baie keer vergeet, dat ons verhaal en verhaal, eintlik een verhaal moet wees. Ons bely vanmôre, Here, dat ons baie keer maar so verstrek raak in ons eie verhaal, ons eie storie, ons eie drome en ideale. En ons vergeet dat daar God is, almagtige God is, wat in dit alles en deur dit alles eintlik alreeds hierdie vir ons beplan het.
eintlik al reeds weet waar ons moet uitkom. Reeds weet wat vir ons wag. Here, dan stap ons my paai. Die grondpaai. Die klipperige paadjies, die paadjies wat dubbeltjies beteken oor berge en dale heen. Tot ons uiteindelik weer die pad kruis wat U vir ons gekies het. Vergewe ons vir die hardkoppigheid, Here. Help ons, Here, om elke dag te pleit, te smeek, te vra, Here, wys ons die storie. Sodat ons elke dag binne in daai verhaal sal leef. Dat ons die skrip van die storie sal ken en beskop. En dat dit weer natuur by ons sal wees, Here. Om die wil na te streef. Om so te leef dat die sigbaar word. Sodat ander mense ook sal kan sê, Here is baie omvang. Alles wat gebeur is omdat die Here by ons is. Al gaan het swaar weet ons die Here sal bedra, die Here is by ons. Mag ons so diep bewus word van die verhaal, van wat deel is van ons verhaal. Ons verhaal deel is van die verhaal. Mag ons so deeglik bewus wees van U wat die groot skrywer is. Ons is maar deel is daarvan. Help ons, Here, sodat ons na harmonie met die verhaal sal leef elke dag. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ons opgave sal met die Here opgeneem word. Nou ons afsluit met vlam onder die doodlig, vers 1, 2 en 3. Hy is hier, want hier is belangrik. Hy is nou by die dood en hy is hier. Elke nie sal wys, elke mens erken, hy Jesus is die Here. Soos Josef se droom en al wat voorbij, en al voor die Here Jesus by. So besig met sy storie, nie ons eie stories. Hy geef ons hier, om ons maak om groot te kry. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die teenwoordigheid en kragtige werking van die Heilige Gees is en bly met elkeen van julle. Amen.
Dit kan nog wel baie seker, ek weet.